Hola. Love changes everything, hands and faces, earth and sky. Love changes everything, how you live and how you die. Love can make the summer fly, or a night seem like a lifetime. Yes, love changes everything. Now I tremble at your name. Nothing in the world will ever be the same. Love changes everything. Days are longer, words mean more. Love changes everything. Pain is deeper than before. Love will turn your world around, and that world will last forever. Yes, love changes everything, brings you glory, brings you shame. Nothing in the world will ever be the same. To the world we go, planning futures, shaping years. Love bursts in and suddenly Ik heb Anna Sherry je boek. Het maar Sherry. Ik zal niet gewoon voor het Ik weet recht waar niet Anna wie die krop vlees nog weer heeft. Dat is de dag, morgen en volgende week hoor. Dan komt lang dit nog een stuk. Onze hemelse vader, waar je dan even zo onnodig voor hebt. Onze als familie in de waren bijna, ik weet ook, Anna waren hier zo bijna die kinders. En de hele familie vandaag samen daar kan wees. Vader, onze vrouw, die daar wat voor ligt, wil ik graag en ons graag met die liefde en die genade. En wil ik graag goede gezondheid hier.
vader en wat het sê baie dankie vir die voedsel wat vir ons voorberei is. Voed ons siele met die bloed van die ewige lewe en vergeef genadig alles ons sondes. In Jesus se naam alleen. Amen. Dankie pa. Jy kan bietjie afneem hoor. Ek kyk net die band wat er nie hou nie, dan kap ons nog goed aan. Dis reg. Mooi wijn. Ek wil net graag vir almal baie welkom sê van 80 tot amper 1. Almal, dit is so lekker om almal hier te hê. Het laas al ons broers en susters, almal bymekaar, met ons vriende, met aangetroude families en almal wat hier is. Dis 'n wonderlike geleentheid. Ek weet vir julle sê baie welkom met baie dankie dat julle is en 'n special by 'n konferensietjie wat so hard werk. Ek is moeg as ek na jou kyk hoor jy. Ek wil net Saintjies gaan nou die volgende woordjie spreek. Paparazzi is nou op jou suster. Ja. Nou gaan ek sit. Dankie. 1 Mei 1927. Here het dit goed gedink om haar vir ons te gee. Tot vandag toe. Dis ons wonderlike voorreg. Ouma het 'n pragtige kinderlewe gehad, baie gelukkige kinderlewe. En toe het sy pappa ontmoet. En hulle is getroud. En hulle was baie lief vir mekaar en baie goed vir mekaar. En ons is dankbaar daarvoor. En toe is hy weg. En sy het na die Here toe gegaan en gesê, Here, hoe gaan ons vorentoe? En hy het vir haar gesê, ek sal daar wees vir jou. En dis hoe sy die pad gevat het. En dis hoe ons haar ken. 'n sterk vrou wat altyd vorentoe kyk. En altyd net sien dat daar 'n geleentheid en 'n pad voor gaan wees. Want wat het hy gesê vir mamma? Daai tyd. Ek is aan jou kant. Dit is wat haar gedra het. Ek is aan jou kant. En ek het nou baie gewonder, hoe het sy dit reg gekry om altyd te weet daar's 'n pad daar aan die kant. En toe ons gisteraan gelees het, lees Salome vir ons uit Jesaja uit. Waar Jesaja sê, die Here is 'n goeie herder vir sy skaap. En dan sê hy daar, hy tel hulle op in sy arms. En dis pragtig, hy sê, en hy druk hulle teen sy bors. En dan staan daar, en hy sorg vir die lammerooie. Hierdie is 'n lammerooi, vir wie hy gesorg het. En as ons terugkyk na haar lewe, dan sien ons dit en ons weet dit. En ons het vir mamma baie dankie sê. Mamma lyk pragtig. En ons is trots om te sê, sy is ons mamma. En dit laat my dink, as sy daar in sy arms sit, want ek in daai liedjie van Josh Groban wat sê, he raise me up, want daar kan dit beter wees wie ek moet wees. En dit is wie sy is. Sy het altyd in sy arms gesit. So het sy vir ons die voorbeeld gestel en so het sy die pad met ons gestap. Mamma, baie dankie. En ons is Here innig dankbaar vir die tyd wat hy vir ons gegee om saam mamma te wees. En dis nou die verlede en nie nou. Maar mamma het gister vir my gesê, wat vir haar wonderlik is die tannie wat haar vriendin is in die ouete huis, is tannie Elsie. Sy is 14 jaar ouer as ouma. So ouma, dis vir ons wonderlik om te weet dat daar nog jare voor lê. Ons glo daar nog mooi jare vir mamma voor lê. Toe Boetie nou die aand vir my sê, Sanetta al het vir mamma 'n Bybel gekoop. Dink ek, 80 jaar kry jy nog 'n Bybel. Is dit nie wonderlik? Ons wil vir die Here baie dankie sê. Ek wil vra dat julle julle oë sal sluit en ons net vir hom sal dankie sê. Here, dankie vir liefde, vir u genade. Dankie dat ons kan sien hoe u haar gedra het. Dankie dat ons kan beleef, Here, hoe sy pad met u stap en dat u haar krag, u
nou sterkte. En ons wil vra Here dat U vir haar ryklik sal sien. Ons wil vra Here dat U vir haar net nog stywer aan die bors sal vashou. En ons wil vra Here dat U elke dag vir haar sal laat verstaan dat U by haar is, soos nog altyd tevore. En ons weet Here dat U nog steeds die pad met haar sal stap. Dankie dat sy in tye van baie seer altyd nog net vir ons kon sê, die Here sal sorg. Dat sy nog altyd vorentoe kom kyk om te weet, U sal voorsien. Here, dit is vir ons 'n wonderlike voorreg om te weet dat sy met haar hand in die hand staan. En daarom wil ons vra, Here, dat U vir haar sal oplig, sodat sy nog beter sal wees wat U wil hê sy moet wees. Dankie dat sy daar in die ouete huis so gelukkig is. Here, ek vra dat U haar sal seën onder daai mense met wie sy daar te doen het. Dat as hulle in haar oë kyk, hulle vir U sal sien. Dat wanneer sy vir hulle uit die Bybel uitlees, dat hulle U stem sal hoor. Ons loof en prys U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen. Ek wil graag hê dat ons moet staan en vir ouma laat hierdie seën op haar daal. Ons haar kuildronk op haar instel, op laat hierdie seën op haar daal. Ek wil vra as julle die moed het, steek julle hande uit. Ons lê ons hande op ouma. Steek julle hande uit en ons sing vir haar. Laat hierdie seën op haar daal. Laat hierdie seën op haar daal. Uit Sion haar bestraal. U wat beveel en bid geskied. O Heer, U sien oor haar gebied. Ouma, wie gaan naar je dronken zitten? Staan op lekker even doen, die bijna kom. Wees alsjeblieft. For she's a jolly good fellow. For she's a jolly good fellow. For she's a jolly good fellow. And so say all of us. And so say all of us. And so say all of us. For she's a jolly good fellow. For she's a jolly good fellow. For she's a jolly good fellow. And so say all of us. Hip hip! Hip hip! Nog een klein pipi! Voor mij weer. Ah, je mag het voor. Er waren bij hem van mij praten. Je weet ook mensen. Bij je net. Maar dan kan het eerst iets groeien. Ik heb al genoeg gehad. Kijk eens naar de glas. Ook mensen bij je uit Gomer verpraten zelfs. En ik ga naar mijn glas van. Als mensen denken aan 80. Klinkt zo veel bij je, maar het is zo groot bij. En je hebt niet woord. Maar dan, als daar niet je woord is, ik kan misschien niet danken. Maar ik wil het nou net op een andere manier willen zien. Ik heb zo 40 jaar terug gepraat. Maar het is zo betreffend dat ik het vandaag nog heb. En die jong wat tot bekering gekomen is. Dat hij hier ontzettende blijdschap en vrede is gehad. Hij wil dankjes zijn, maar hij weet niet hoe niet wat er ooit gebeurd is. En toen eindelijk ten einde raad gegooid met zijn handen en ik dacht, ik zei, hoe raad Jezus? En dat is al wat ik vandaag kan zien. Dat is al wat ik kan zien. Want dat is niet de genade van God. Dus ik heb vandaag hier, samen met al mijn kinderen, aangetrouwd is. Vrienden, mijn familie, allemaal wat ze met die was. Ik wil zeggen, elke van jullie dat speciaal. Na mijn man weg is, was ik bij met de familie ingeklimpen, Willy was mijn eerste opklimping en die is van jou. Ik weet dat je dit voelt. En jouw eerste klinkt in je angst.
paar keer wat ik kan onthouden. Ik heb ook gebeld met die crisis gehad. Ze zei, fijn jongen, ik heb het gezien. Allebei altijd gezegd is, geen probleem man, geen probleem. En dat vond ik zo hij het niet zo speciaal. Ons was echt niet misrecht. Maar omdat ik weet dat het gelukkig was, daarom maak ik het maar. Ja, de andere, want sommige van daarbij is er het weet nog een speciale plek omdat er de ene zware schoolsysteem is. Mega bij speciaal. Dat zijn nou eigenlijk voor mij een surprise. Jan, mijn vrienden, die Eddies, waren zeker 50 jaar samen met me. Hij bij dat, die liefde, wijsnap, helping, vrede, dat ik weer mijn leven samen met jou heb. Verder, die kinderen en die kleinkinderen, die kinderen bij dat beseffen. Diergeschenk, nuttig geschenk, niet elke ogenblik. Ik gloei, die winter nu komt, het meest lekker is uit de kamer lekker gaan. Ik wil nu rechtig met iemand verslaan, ik moet het nu allemaal laten staan, met één persoon. Dat ik rechtig altijd zonder. Ja. Ik ben naar het water gekomen door 79-jarige ouderdom, was het de eerste keer dat ik gekomen. Ik heb niemand gezien. Nee, het was niet gekeerd, het is baie goed voor mij. Maar je hebt daar vrouw, is wat meestal niet bedonken is. Die is maar altijd daar. Ze is altijd daar. Ja, als ik niet hier is en hij is uitgekomen, dan zegt ze, kom op, bel me, nacht of dag, enige tijd. Als ik me hoor, zei nee, ja, staat. En dan ze loom, ik de andere keer, dan zit ze zo achter hem bij zo. Zij vertegenwoordigen zomaar vandaag al die vrienden die het doen. Jullie weten dat ik namelijk daar zo meer dan 10 jaar geleden. Ik heb prachtige vrienden daar. Wie weer naast? Nee, het voorval. Waar je was dan? Kom ik nog zo goed met. Ja, groei daar was weer naar het gaan, want ik is mijn groei. Eerst van de week mensen zeggen, daar zie ik nu nog mensen met mijn groei op de wereld te doen. Maar ik wil zeggen, maar we gaan het bellen. Waar je bij dan? Jullie is allemaal speciaal en ik voel ook zo speciaal. Met al die prachtige bloemen, waar je dan? Elke met de wereld gaat. Dank u Conrad dat je zo speciaal ver wat je hebt gezien. Oké, nou wil ik niet willen zien. Het is voor mij een dag om nooit weer voor jullie te zien. Wat het nou? Ik weet niet of ik ben er. Alles zit recht en achter. Jankas. Agitos, 3. Jankies. Als was de camera zijn zakken. Helemaal schippers. Er was toch iemand nog glad geskipt dit week. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong
when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can